Baie dankie, dit is baie lekker mense by Kragdag vandag te wees. Elke keer as ek, elke jaar as ek hier aankom, is hier meer mense. Een baie groot sukses en het wys jy my net op een ding en dit is, as jy besigheid wil doen, kyk wat die staat veronderstel is om te doen, dan gaan jy doen nie dit, want hulle kan het nie doen nie. So, en hier is baie voorbeelde, hier is klomp voorbeelde daarvan. Alright, ek het 30 minute, ek wil net seker maak, ek het 30 minute, is daar bietjie vraag na die tyd? So, in totaal is het hoeveel minute, ek wil net seker maak? In totaal, so ek moet bietjie voor die 30 klaar maak, so as het nou klaar 5 minute oor. Jy gaat er. Alright, ek het so paar goed oor die Suid-Afrikaanse ekonomie, ek wil vooral bietjie concentreer wat die ANC, ons wonderlike regering die afgelope tyd, die afgelope 25 jaar in Suid-Afrika aangevang het. So ek het klompie syfers daar oor. Maar ek wil net eers vinnig loer na die Suid-Afrikaanse ekonomie en net so vinnig begin by 'n plek waar dit alles begin het. Hierdie ding wat ons noem die ekonomie, hoekom is dit belangrik en waar kom dit vandaan? En ek dink een van die belangrikste ontdekkings van alle tye, of die uitvindsels van alle tye, in die ding wat ons noem die ekonomie, is privaat eiendomsreg. En dit het so 15-20.000 jare terug begin gebeur, want so 15-20.000 jaar terug het ons die eerste keer begin om diere te veredel. Nou, dit het allerhande implikaties gehad op die wyse waarop ons lewe. Maar die belangrike ding vir die ekonomie, is dat daar 'n konsep gevestig geraak wat nog nooit voorheen bestaan het nie, en dis die konsep van privaat eiendomsreg, besit, eiendomsreg. En dit is belangrik, want dit het gelei tot die volgende ding. En die volgende ding is om eiendomsreg tussen individue oor te gee, van die ene individu tot die ander individu, en mens noem dit handel. En hulle sê in die ekonomie, daar is nie 'n vrye, there's no free lunch, daar is nie 'n vrye middagete nie, maar daar is een. En daai een is om onder vrywillige omstandighede eiendomsreg tussen een en tussen twee individue uit te ruil. En dit handel, beide die koper en die verkoper wen met handel en mens skep eintlik rykdom uit niks uit nie. So die eerste plek moet jy eiendomsreg vestig en die tweede plek moet jy 'n omgewing skep waar mense kan handel dryf, presies wat hier aan die gang is. En dan die derde ding wat jy nodig het om 'n ekonomie behoorlik te laat funksioneer, is iets om die wiele te laat draai vinniger, die olie wat die ekonomie laat werk, en daai olie wat die ekonomie laat werk, se naam is geld. Dis die drie grootste ekonomiese uitvindsels van alle tye. Eiendomsreg, handel en geld, wat die uitruil, wat die handel makkeliker maak tussen individue. Nou die gevolg daarvan was absoluut verstommend geweest. Wat ons die afgelope duisende jare reg gekry het op die aarde, en ons het al groter en groter surplusse begin produseer, en hierdie grafiek wys vir ons wat met die mense, die wêreldse bevolking gebeur het. So 10.000 jaar terug, was daar 4 miljoen mense op hierdie aarde, 4 miljoen mense, kyk hierso, kyk as dit daar gebeur, dit is die laaste 100 jaar, 200 jaar, daar is vandag amper 8000 miljoen mense op hierdie aarde. 8 miljard mense. En moenie worry nie, oral is die bevolkingsgroei besig om af te neem. Hier is 'n voorbeeld daarvan. Bevolkingsgroei wêreldwyd is nog steeds besig om toe te neem, maar teen 'n stadiger tempo. En in baie plekke in die wêreld is die bevolkingsgroei negatief, wat beteken bevolkings is besig om kleiner te word. Nou wat tipies gebeur, lande word ryker, en as jy ryker word, dan lewe jy langer, en as jy langer lewe, hierso by ouderdom is die lewensverwagting in land so tussen 80 en 85 is, dan gaan die bevolkingsgroei negatief in daai land. Dan begin die bevolking kleiner te word. Baie lande in Europa, as die bevolkingsgroei is negatief, en gewoonlik soos ek gesê het, word jy eers ryk, dan word jy minder. Maar daar's twee uitsonderings, en die twee uitsonderings is China, wat 'n beleid gehad het van een kind, jy mag net een kind hê, nou twee kinders en nou 'n bietjie meer, en die ander voorbeeld is Rusland, en die rede hoekom die Russiese bevolking besig is om kleiner te word, voordat hulle geryk geword het, is omdat hulle hulle dood suip, en is letterlik die geval. Right. Hierso is die afgelope tyd, dit is nie net 'n geval van dat ons meer geword het nie, ons het ook baie ryker geword, wêreldwyd het ons al ryker en ryker geword, en soos wat jy ryker word, so daal armoede. En armoede vandag bestaan amper nie meer in die wêreld nie. Absolute armoede in die wêreld bestaan amper nie meer nie. Net so hier en daar is 'n paar plekkies met armoede, en hierdie onderste gedeelte, die blou gedeelte hieronder, hier is waar ons nou is, hierso. Daai gedeelte is die vooruitskatting vir die res van vir die volgende klompie jare. En die enigste plek waar armoede nog gaan oorbly in die wêreld, absolute armoede gaan oorbly en gaan toeneem,
is in Sub-Sahara Afrika. Oral in die wereld neem bevolkings af en mense word ryker, met die een uitsondering in die Sub-Sahara Afrika waar die mense meer word en mense daar word meer arme mense. So ons het wonderlike vordering gemaak die afgelope tyd. Lewensverwagting is die hoogste wat het nog ooit was. Kinders wat doodgaan voor 5 jaar is die laagste wat het nog ooit was. Armoede is verby. Ons het die oorlog gewen teen armoede. Nou nie in Afrika nie, maar ander plekke in die wêreld. Daar's minder misdaad, nou nie in Afrika nie, maar in ander plekke in die wêreld. Ons maak selfs minder oorlog vandag as nog ooit voorheen in die wêreld. Selfs daar's selfs goeders ons besoedel minder in klein goedjies. Soos laat die reuse panda. Julle ken die reuse panda wat so amper uitgesterf het? Hy is nie eers meer krities bedreig nie. Dis die tipe van vordering wat ons op die afgelope tyd gedoen het. Nou, ek gaan nou nie te veel aandag hieraan skenk nie, maar basies waarop het neerkom, die aard van ekonomie het begin verander. Ons het begin beweeg van 'n primêre sektore na tersiêre sektore toe en vandag van die grootste waardeskepping eintlik waar plaas in die tegnologiese gedeelte van die ekonomie en baie van die goeder sien ons vandag hierso. Alraai, so ek wil nie te veel verder daaroor karring nie. Ek wil net vir julle wys dis hoe die Suid-Afrikaanse ekonomie lyk. Die grootste gedeelte van die Suid-Afrikaanse ekonomie bestaan uit die tersiêre gedeelte. Dit is die gevorderde gedeelte van die ekonomie en op 'n manier is dit baie jammer, want wat ons eintlik nodig het in Suid-Afrika is 'n baie groter aktiwiteit in die sekondêre gedeelte hierso. Maar die sekondêre gedeelte is waar jy tipies fabriekswese het en omdat ons sulke verskriklike hemelhoë vlakke van werkloosheid het, wil ons eintlik hê dat ons meer fabrieke het sodat ons baie mense daar in diens kan neem. Hier is relatief min mense in diens in die tersiêre bedryf vir verskillende redes. Een is die kwaliteit van Suid-Afrika is baie baie swak, die onderwyskwaliteit is baie swak, arbeidswetgewing, arbeidsverhouding en daai goeders is alles baie swak. So op 'n vreemde manier is Suid-Afrika eintlik 'n baie moderne land, alhoewel die grootste gedeelte van ons bevolking het eintlik nie meer werk nie. So daar's baie onewewigtigheid en onstabiliteit in die Suid-Afrikaanse ekonomie. Alraai, dis Suid-Afrika se ekonomiese groeikoers die afgelope tyd. Verlede jaar het ekonomiese groeikoers in duie gestort, nie as gevolg van die virus nie, maar as gevolg van die grendelstaat, ons moet dit baie mooi verstaan. Hierdie jaar gaan die ekonomie groei waarskynlik met sowat 5% of so. Baie sterk ekonomiese groei. Ongelukkig is daar twee redes hoekom dit so gebeur. Die een rede is omdat verlede jaar so verskriklik swak was. So as jy van baie laag af net 'n klein bietjie opgaan, dan lyk dit baie. So dis die basiseffek wat mense noem. En die ander rede het te doen met die hulpbron siklus. Kommoditeitspryse of hulpbronpryse is baie hoog wêreldwyd en ons voer natuurlik baie daarvan uit. So op wat gebeur is die groot syfer lyk miskien goed, maar as jy bietjie inzoom op die ander dele in die ekonomie, dan doen dit nog steeds baie swak. Dis die mynbou en natuurlik landbou ook wat baie goed in die land. Nou daar's redes hoekom so swak doen. Een rede is omdat ons net eenvoudig nie genoeg investeer nie. Hierso het ons baie investeer in die verlede in Suid-Afrika, maar dit was Kusile en Modupe, dis Eskom, so dit was swak tipe van investering geweest. Maar as jy nie spaar nie, kan jy nie investeer nie, as jy nie investeer nie, kan jy ekonomie ook nie groei nie. So, ek wil eintlik kom by die lekker deel van die ANC, so ons voer baie uit vandag, en as jy baie uitvoer, dan doen dit natuurlik baie goed vir die rand, en ek het 'n prentjie oor die rand wat ek nou vir julle gaan wys. Daar's hy. Dis die Suid-Afrikaanse rand, die wisselkoers van die rand. Ek het so sommetjie gemaak om te bereken wat is die regte vlakke vir die wisselkoers van die rand. Nou ek gebruik basies wat hulle noem 'n koopkragpariteitsbenadering. Dit is soos die Big Mac indeks en vandag verhandel die rand so amper op R15 vir die Amerikaanse dollar en dis presies in die middel. So die rand is nie duur of goedkoop op hierdie stadium nie. Hy is so rofweg waar hy veronderstel is om te wees nou. Ek kan vir julle noem Ek is 'n batebestuurder en elke maand vat ek tussen 50 en 100 miljoen rand die land uit. En ek beveel mense aan om seker te maak dat 'n groot gedeelte van jou portefeulje in die buiteland belê is om verskeie redes. Alraai, so op watter vlak vat jy geld die land uit? Onthou die rand behoort so elke jaar so rofweg 5% teenoor die Amerikaanse dollar te verswak, maar dis 'n besondere wisselvallige geldeenheid en waar hy nou is, is ek om te ewe. Dis nie goed of sleg nie, maar as die rand staan op sê net maar 13 rond vir 'n dollar, dan moet jy baie geld die land uitvat, en as die rand staan op 18 of 19 rand vir 'n dollar op hierdie stadium, dan moet jy miskien so 'n bietjie terughou. So dis 'n instrument wat ons ontwikkel het om ons te help om te besluit wat die regte vlakke is om jou geld die land uit te vat. Alraai.
Ons het 'n regering wat bekend staan as die drie party alliansie. Dis die African Nationalist Congress, die ANC, wat die senior partner is in die drie party alliansie. Ons het die Congress of South African Trade Unions, COSATU, wat eintlik arbeid verteenwoordig, en dan het ons nou die Suid-Afrikaanse Kommunistiese Party. Dis die drie party, dis die drie manskap wat die Suid-Afrikaanse regering verteenwoordig. Hulle is in bewind en beheer van Suid-Afrika se goed soos bijvoorbeeld fiskale beleid nou vir die afgelope meer as 25 jaar. So kom ons kyk wat het die ANC die afgelope tyd reggekry. Want natuurlik, die staat is by verre die grootste speler in Suid-Afrika. Om die waarheid te sê, as jy die plaaslike owerhede en die staatsbeheerde instellings die hele lot by mekaar tel, dan sit amper die helfte van die Suid-Afrikaanse ekonomie. Net die nasionale regering, dit is die minister, die kabinet en hulle onderskeie departemente, net die nasionale regering is so wat 33% van die Suid-Afrikaanse ekonomie. So as jy die ander lot by mekaar tel, dan sit amper die helfte van die Suid-Afrikaanse ekonomie. So by die staat is by verre die grootste gedeelte van die Suid-Afrikaanse ekonomie. Ek het nou net deur die land getoer, ek het so week teruggekom, ek was daar in die Noord-Kaap gewees, in die Vrystaat gewees, en in die Oos-Kaap gewees, en uiteindelik in die Wes-Kaap ook, en dit is absoluut hartverskeurend om te sien hoe vooral die klein dorpies vernietig is. Hulle is vernietig, en die rede daarvoor is 'n ANC-regering. Maar is daar 'n paar syfers wat ons kan sien, hoe ons kan meet hoe die ANC die afgelope tyd gedoen het, en hierso is dit. Nou wat ek hier gedoen het, hierdie lyn hierso, hierdie lyn hierbo, is die wêreld. Natuurlik die wêreldse lyn gaan op die hele tyd, maar wat ek gedoen het, ek het die ding statisties plat getrek. So ek het hom plat getrek en ek het bereken hoeveel is Suid-Afrika se inkomste, in hierdie geval is dit BBP, as 'n persentasie van die wêreld. En ek begin in 1994. In 1994 was die gemiddelde Suid-Afrikaner se inkomste in vergelyking met die res van die wêreld so wat 85%. So ons inkomste in 1994 het ons gemiddelde inkomste so wat 85% van die wêreldse inkomste. Vandag is dit omtrent 65%. Op 'n per capita basis het ons in Suid-Afrika dramaties armer geword relatief tot die res van die wêreld. Natuurlik het ons ryker geword as jy Suid-Afrika vandag met 1994 vergelyk. Maar wat ek doen, ek vergelyk Suid-Afrika met die res van almal het ryker geword. Maar ons het teen 'n baie stadiger tempo ryker geword as die res van die wêreld en ek wil dit alles hoofsaaklik toeskryf aan die ANC regering. Hierso het ek nou die res van Afrika. Die res van Afrika is baie baie armer as Suid-Afrika. Suid-Afrika se inkomste, hier is die res van Afrika, dis die perslyn heel onder. Alraai. In 1994 het die gemiddelde Suid-Afrikaner se inkomste was 2.6 keer hoër gewees as die gemiddelde persoon in Afrika. Vandag en nou die tempo waartoe hy gedaal het is heel wat laer, maar vandag is die gemiddelde Suid-Afrikaner se inkomste so 2.2 rond. Gelykstaande aan die res van Afrika. So dis 'n arm kontinent. So wat eintlik gebeur het, die res van Afrika het eintlik begin inhaal met Suid-Afrika. Dis 'n arm kontinent. Selfs teen 'n arm kontinent soos Afrika, is Suid-Afrika slegter daaraan toe as in die verlede. Hier is een teen China. In 1994 was ons inkomste 4.5 keer hoër as die van China in 1994. 4.5 keer meer as in China. Vandag is dit minder, is dit om so amper die helfte van die gemiddelde Chinese inkomste, gemiddelde Chinese BBP. Nou ek weet, China het baie vinnig gegroei, ons weet dit allemaal, China het baie vinnig gegroei, maar hoekom het ons nie? Ons kon, hoekom het ons nie? Dit is maar net 'n tegniese ding, ek gaan nou nie veel daaroor karring nie, dit het om net met beleggings, en die punt is, as jy Suid-Afrika se beleggings kyk, in vergelyking met Afrika, dan is daar baie minder beleggings in Suid-Afrika, mense wil nie in Suid-Afrika kom belê nie, want hulle hou nie van Suid-Afrika nie. Hier is 'n interessante ene, dit is lewensverwagting. Soos wat ons inkomste styg, so word ons ouer. Typies, dit is typies wat gebeur. Behalwe as die ANC in bewind kom, dan het hulle die belaglike idee van vigs is maar net 'n, wat het 'n bietjie gesê, dit is net 'n sindroom. En dit is wat gebeur. Dit is die wêreldse lewensverwagting, die wit lyn. Dit is Suid-Afrika se lewensverwagting in 1994. In 1994 was ons lewensverwagting 95% van die wêreldse lewensverwagting en dit is wat 'n bietjie gedoen het. En intussen het ons lewensverwagting daarom weer begin opgaan, maar vandag is ons lewensverwagting nog steeds omtrent 85% van die wêreld. Ons lewe baie korter as die res van die wêreld as gevolg van die beleid van die ANC. Hierso is Afrika se lewensverwagting.
Afrika is die perslijn. Suid-Afrika se lewensverwagting. Suid-Afrikaners het typisch 20% langer gelewe as 'n typiese persoon in Afrika in 1994. Vandag is die lewensverwagting van die typiese Suid-Afrikaner laer as die res van Afrika. Hier is 'n wonderlike een. Julle sien al die sonkrag goed hier buitekant. In 1994 het Suid-Afrika amper net soveel op 'n per capita basis elektrisiteit opgewek as die gemiddelde persoon in die res van die wêreld. Ons het amper, net so 'n bietjie onder 95-96% van die wêreld se elektrisiteit opgewek in 1994. Vandag is dit 65%. Dit is 'n dramatiese ineenstorting van ons elektrisiteitsopwekkingskapasiteit in die land. Die gevolg daarvan is natuurlik swak ekonomiese groei, swak BBP en alles wat daarmee saamgaan. Alright. Hierso is 'n vergelyking met China. Suid-Afrika het in 1994 meer as 5 keer meer elektrisiteit opgewek as in die geval van China en vandag wek ons minder krag op. Meer as 5 keer meer krag opgewek as China en van vandag wek ons minder elektrisiteit op as China. Hierso is wat ons kwaliteit van ons onderwys is in Suid-Afrika. Dis net 'n snapshot. Dit is in watter jaar is hierdie? Ek dink is voorverlede jaar, 2020 dink ek, of 2021. Dit is die sogenaamde TIMSS studie. Dis 'n studie wat hulle kyk na mense in graad 8 en vergelyk hulle deur die res van die wêreld. Nou kategoriseer hulle die heel beste lande in die wêreld. Dit is Suid-Afrika se wiskunde. Dis net Marokko wat se kwaliteit van wiskunde die swakker is as Suid-Afrika. Dis net Marokko. As jy kyk na wetenskap, is Suid-Afrika heel onder. Die swakste van al die lande wat getoets word in die wêreld. Daar's ander studies ook, geletterdheid, die PIL studies byvoorbeeld, maar hierdie is voor. Dit is 2019. Dis 2019 se statistieke hierdie. Die Gini-koëffisiënt. Die Gini-koëffisiënt kyk basies wat die gaping is tussen die van die inkomste van die rykes en die armes in die land. Suid-Afrika se Gini-koëffisiënt is van die hoogste in die hoogste in die wêreld. Wat beteken die gaping tussen mense wat ryk, wat geld het en nie geld het nie, is die hoogste in die wêreld. Jy moenie dink as ek praat van ryk mense, ek praat van ryk mense nie. Ryk mense in die Suid-Afrikaanse konteks is mense wat 'n werk het. Mense wat 'n werk het, is eintlik 'n ryk mens. Want amper die helfte van die mense het nie werke nie. En die rede hoekom daar so baie, hoekom die Gini-koëffisiënt so hoog is as gevolg hoofsaaklik, daar's ander redes ook. Maar die groot gaping is tussen mense wat werk het en mense wat nie werk het nie. Dis ons Gini-koëffisiënt. Vergelyk ons met die res van Afrika. Dit is die Gini-koëffisiënt in Afrika en dis hoe dit lyk in Suid-Afrika. Baie hoër as die res van die van Afrika. Dit is Suid-Afrika teenoor China. Hier is nog 'n interessante syfer. Dit is die basiese sanitasie. Een ding wat die ANC goed gedoen het. Toegang tot vars water en toegang tot gewone sanitasie het nogal dramaties toegeneem in Suid-Afrika relatief tot die wêreld. Dit is relatief tot die wêreld. Maar onthou dit, die res van die wêreld het ook daarom nou toegeneem. Kom ons kyk hoe dit geword het relatief tot die res van Afrika. Relatief tot die res van die Afrika het ons toegang tot sanitasie eintlik afgeneem. So almal in die wêreld het beter toegang tot sanitasie gekry. Suid-Afrika se toename in sanitasie in vergelyking met arm lande het eintlik agterwee gebly. Maar daar was 'n toename. Kom ons gee die duiwel krediet waar dit wel die duiwel krediet toe kom. Dit is 'n vergelyking met China. Suid-Afrika se toegang tot sanitasie het dramaties gedaal teenoor China, maar dit is ook nie eintlik veel van 'n verrassing nie. Dit is werkloosheid in Suid-Afrika. Dit is die res van die wêreld hieronder. Dis Suid-Afrika se werkloosheid. Die van die hoogste in die hele wêreld, Suid-Afrika se werkloosheidsvlakke. Die uitgebreide definisie is 44%. Relatief tot Afrika, dis Afrika. Selfs relatief tot Afrika, ons werkloosheid van die hoogste in die wêreld. Relatief tot China, baie hoër relatief tot China en so voort. Dis is Suid-Afrika se staatsskuld as 'n persentasie van BBP relatief tot die res van die wêreld. En ons staatsskuld vir die afgelope tyd het dramaties begin toeneem. Nou ek doen baie werk oor hierdie goeders. Die staat se skuld is op vlakke wat glad nie meer gehandhaaf kan word nie. Nou as die staat so swak presteer, hoe voel mense oor die Suid-Afrikaanse regering? Dis hoe hulle voel. Dit is die gevoel oor korrupsie. Nou aanvanklik toe Ramaphosa president geword het, toe die mense se persepsie oor korrupsie gedaal, maar nou onlangs het die persepsie oor korrupsie weer begin toeneem. So ons dink die regering is korrup. Wel, ons hoef nie net te dink nie. Die persepsie oor the rule of law
En daar is die perceptie van die rule of law wat dramatisch verswak het die afgelopen tijd. Die perceptie oor corruptie in Zuid-Afrika. Julle kan maar net kyk na die prentjie. So, die regering presteer swak soos ek julle nou gewys het. En daarom is die perceptie van Zuid-Afrika ook bezig om te verswak. Die effectiviteit van die staat. En ek wil een punt maak. Ek dink, dit is nie net een gevang van corruptie. En net eenvoudige misdadigheid wat daartoe leid dat die ekonomie swak presteer nie. Die ANC stel ook mense wat nie die vermoë het nie in posisies aan om sekere jobs te doen. En die skade wat hierdie mense aanrig wat nie die job kan doen nie, is waarskynlik nog erger as selfs die korruptes. So die persepsie oor die effektiviteit van die staat is op die oomblik op sy laaste wat het nog ooit was. Die persepsie oor politieke stabiliteit en terrorisme en dies meer, julle kan maar net kyk na die syfertjie, na die grafiek, ek sê hierdie goed vir mense beskikbaar stel as julle wil. So dit is wat ons reg gekry het onder die ANC. Die ANC regering het gelei tot massiewe, reusagtige vlakke van werkloosheid, stygende vlakke van armoede, dalende inkomste, stygende vlakke van misdaad, sosiale spanning, wat ek miskien net 'n punt noem. Weet julle, daar is 30 miljoen mense, wat elke maand by die staat 'n inkomste kry. Daar's meer, daar's amper 19 miljoen mense wat die grants ontvang, daar's 2 miljoen staatsambtenare wat hopeloos oorbetaal is, en onderwerk is, as we gemiddeld nie allemaal van hulle nie, en ons is so pas amper 9 miljoen mense bygesit, wat 'n tydelike grant kry tot volgende jaar. 30 miljoen mense, is afhankelijk van die staat. Ek dink daar is dit. So ons het 12 miljoen mense met werke, of liever 12 miljoen mense wat werkloos is in Suid-Afrika, ons het 14 miljoen mense wat werk het, en van die 14 miljoen is 2 miljoen staatsambtenare, ons het 18 miljoen mense wat hierdie verskillende grants ontvang, ons het nou net 9 miljoen bygesit, en wat gaan gebeur oor die volgende klompe jare, die staatse finansies is in so beroerde toestand, dat die staat gaan minder geld uitgee op 30 miljoen mense. Of in reële terme. Dit beteken jy gaan 30 miljoen mense se inkomste wat hulle elke maand aan gewoond is, gaan jy minder maak. Dit beteken ons gaan vir die volgende klompe jare 30 miljoen mense wat vir jou gaan kwaad word. En wat nou net gebeur het in Natal en Gauteng, daai goed gaan weer gebeur. Want 30 miljoen mense uit 65 miljoen se inkomste sal oor die volgende klompe jare daal. Oké, okay, daar is een paar interessante ding, my tyd is nou voorbij, so ek gaan nou hier, so ek gaan hierdie nou los, en ek gaan net by die ding uitkom, net die laaste stukkie advies vir julle as ek mag, en die laaste stukkie advies is dat, paar dinge wat ek dink wat mense moet doen, so te loops, enig iemand kan vir my e-post stuur, en dan sal ek vir julle die aanbieding aanstuur, as julle dit so wil hee, maar hier is die drie goeders wat belangrik is vir jou om te doen. Jy moet sorg dat jy goed ingelig is oor wat aangaan, so wat jy nou bezig is om te doen, lees jou koerante, sorg dat jy weet wat jy aangaan. Verstaan wat is die risiko in jou specifieke bedrijf, verstaan, daar is verskillende risiko vir verskillende goeders. As jy boer is, is jou risiko so ding, en as jy rekenmeester is, is jou risiko iets anders dan, en bestuur die risiko's. En maak wat Piet gesê het, skep staatsbestande bezighede. En sluit aan by groepe, soos wat julle meeste van julle weet wie jou bure is. Maak seker jou portefeulje is gediversifiseer en 'n groot gedeelte van jou portefeulje is in die buiteland belê. En as jy 'n eiendom gaan koop, byvoorbeeld, die somme moet net sin maak. Leen teen die eiendom, byvoorbeeld, en dan gaan die bank saam met jou risiko neem. Okay? En die laaste ding is, en dis miskien die belangrikste van dit alles, moet nooit enige wette breek nie, maar betaal so min belasting as wat wettig moontlik is. My e-posadres is davieroot@efgroep.co.za. Julle is welkom vir my e-pos te stuur en ek stuur vir julle hierdie aanbieding as julle sou wil of ek sit julle op my verspreidingslys. Dankie dat julle my geluister het. Daar is nou 'n vraag.